As 'n Potchefstroom sal ons 'n bietjie vir julle in hierdie video net bietjie deel 2 wys van die Ford Ranger Raptor wat hier by Daily Ford staan. Bietjie vir jou binne te wys wat aangaan binne. Ons het reeds vir jou buite gewys hoe nice hy aan mekaar gesit is, maar kom ons kyk bietjie binne. Ons sien ons bietjie meer van die Raptor hier so by Daily Ford. So ons kan lekker oopmaak. Ek kan inklim. Vir myself lekker gemaklik kry hierso. Weer eens so lekker push button start. Ek moet seker nou met my briek daar trap. Daar kry jy nou vir jou idee daarso van wat aangaan. Dis 'n lekker 12-inch skerm wat jy hierso kry. Dis natuurlik Apple en Android CarPlay, alles daar te kere. Jy het wireless charging vir jou foon daarso. Hier is 10-spoed outomatiese gearbox wat hulle hierso het. Verskillende drive modes, mud terrein, enige terrein wat jy aan kan dink kan hierdie Raptor vir jou klim en ook lekker gemaklik mee ry. En jy sien agter die stuurwiel het jy ook hierdie paddle shifters wat jy ook kan gebruik indien jy wil lekker bestuur. En dan op die stuurwiel self wat jy sien is multifunction wat jy 'n klomp accessories kan gebruik daar op die stuurwiel en beheer. En natuurlik, ons het gepraat van in die eerste video oor die exhaust se blaf wat jy bietjie kan hanteer. Nou jy sien daar is 'n lekker knoppie vir dit wat jy dit ook lekker daar kan hanteer, harder of sagter afhangende van hoe jy daarvan hou. Nou Potchefstroom, as jy binne die voertuig klim, jy sal oplet, dit is premium leather seats soos jy hier so kan sien met 'n lekker rooi aksent wat jy daar kan vinnig aflei. Natuurlik cup holders, al die basic essentials definitief natuurlik included met die Raptor. Dan is goed so 7 airbags, dit is natuurlik premium speaker kwaliteit wat hulle het regdeur. En dan die algehele goedjies soos cruise control, speed control, alles het hulle hierso en dan natuurlik hierdie 12-inch natuurlik weer eens is ook touchscreen. Maar kom ons kyk net gou vinnig hier agter. Wil ek julle net wys van die spasie wat jou passasiers natuurlik ook kan geniet. Dus as jy hier oopmaak, gaan ek weer eens dit gou hier inklim, vir julle net 'n idee gee. So hier agter, jy kan sommer sien waar ek nou basies sit, lekker gemaklik, lekker kophoogte en natuurlik hier is ook USB Type-C en A-ports met ook 'n outlet wat ons nou vir julle mooi sal wys en dan met 'n lekker cup holder wat jy kan release hierso in die middel. Maar kom ek klim uit, dan kan julle daai sommer lekker mooi sien presies hoe dit hier agter lyk. So Potchefstroom, hierdie was nog maar nog net 'n handjievol van die specs wat ons genoem het van die Raptor, maar hy staan hier so by Daily Ford gereed vir jou om bietjie te gaan toetsbestuur vat, om selfs net binne te klim en self verstaan oor hoekom die Raptor so gewild is hier in Suid-Afrika. So kom maak 'n draai by Daily Ford en dan sien ons julle hierso.